Kook vir die koning beteken passie vir Jesus. En dit doen nou niks met Masterchef of potjiekos resepte te doen nie. Kook vir die koning, ek het nie 'n cooking clue waaroor dit gaan nie. Louis het net gesê ons kom met meer gekou. Die psalms is vol van sulke kookwoorde wat sê spring, draai in die ronde, juig, maak harde geluide, klap hande, gooi hulle in die lug. Dit het alles te doen met Kook vir die koning. Kook vir die koning is 'n baie interessante produksie. It's heartwarming music. Dis regtig nice music. Is lekker om te speel. It feels good to play. To trust my God for so much more than we hope, more than we plan. Natuurlik 20 jaar terug het ek Kook vir die koning opgeneem. Eilik was sy naam Louis Brits en duisende dudes Kook vir die koning, want ek het saam met die V6V gewerk en ons het jeugfeeste gehou, die hele land vol, so duisende tieners het op en af gespring en hard geskree en meubels gebreek en mal gegaan vir die Here. En wat ons vandag wil doen met Kook vir die koning 20 jaar later, is ons wil daai selle energie loslaat in Suid-Afrika. Met van dieselfde liedjies soos Jabulani Afrika, bring die koning terug, jubeljaar, gekruisigde hande. Ek dink wat ons met Jabulani gedoen het is baie exciting. I must say I enjoy playing Jabulani, but that's only because I get to play really loud and I get a solo. So. Sing for joy, O Africa, the Lord your God is risen upon you. Sing for joy, O Africa, the Lord your God is risen upon you now. Jabulani, Jabulani, Africa. Jabulani, Jabulani, Africa. As jy kook vir die koning, is daar vuur in jou hart, net soos wat daar met Pinkster vlam op die ouens se koppe was. En dan beteken dit daai vuur in jou hart steek jou ouens om jou aan die brand. So dis die lekker ding van 'n vlammetjie, 'n kleintjie spring en spring en spring en dan word dit later 'n groot herlewing. Louis was nog altyd baie relevant vir die tyd waarna hy is. Hy het my geleer dat elke herlewing het 'n klankbaan nodig. En hy skryf nog altyd musiek wat baie tydig is, wat iets van die landse situasie en sy klank ook vasvang. En ek weet ook hierdie Kook vir die koning 20 jaar later doen ook dit. Baie van die songs is 20 jaar oud. Wie het net dink jy ja, ons moet die songs doen, ons wil graag iets net weer anders daarmee doen en dit 'n lekker sound gee dat mense dit weer geniet. Dit strek oor 'n wye veld van musiekstyle. Dit is nogal vars, is nuut, lekker idees. Ek hoop hy kry dit inderdaad reg om tot daai volle spektrum van 20 jaar plus se mense te spreek. Met musikaal en stylgewys dink ek verseker verleen dit om daartoe. Ek dink ons gaan die ouer en die jonger ouens nader mekaar kan kry. Daar's African met baie brass, daar is songs saam met Louis Obala, met baie van 'n gospel influence het. Lekker rock and roll. I strongly believe that whoever is going to have the opportunity to listen to this music is going to be inspired. He's here with you. Louis is a cool guy. I say man. Ja, as my saam met Louis werk, word daar gewoonlik nie baie beplan voor die tyd nie. Ek is glad nie 'n ou wat voor die tyd kom met 'n idee hoe dis presies hoe dit moet wees nie. Hy weet nooit wat hy wil hê nie, maar as hy speel dan like dit. Hy's 'n aandmens, hy's 'n regte brein. Hy staan nie vroeg op in die oggend nie. Hulle almal weet ek hou nie veel van oefen nie. Working with Louis has always been fun. It's altyd fun. Dis verskriklik te mekaar. Goed gaan so, maar op 'n eindag gaan werk dit nie. Louis hou daarvan om met baie los te hou en baie kreatiwiteit uit die hele band almal saam om werk te kry. Elke ou wat op die verhoog saam met my is, het iewerster in sy agtergrond 10,000 ure van doen dit wat hy doen. Ek dink sy vermoë om ruimte te gee vir ander ouens om ook te kan
kan na vore kom met hulle gawe en hulle talente en hulle idees. Ek dink dit is maar soos rugby op 'n manier. Jy weet, daar's 'n hele span en elke liewe speler het 'n posisie. En partykeer dink ek my posisie is net gee net vir hulle die liedjie en kyk wat kom aan die ander kant uit en probeer om so goed as moontlik sing of skree. Hy het op 'n stadium vir my gesê hy dink sy tyd is verby. Hy is seker die eerste ou in Suid-Afrika wat regtig worship na heeltemal 'n ander level toe gevat het. Dis ook my droom as ek ook vir die koning 20 jaar later opneem om 'n hele nuwe generasie te leer hoe om uitbundig te wees vir die Here, om seker te maak hulle het die liedjies en die moves en die baldadige gees wat deel is van Kook vir die Koning. Die hele land moet net so gaan. Boeg, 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 verstaan jy? Ek dink die album se boodskap gaan nog steeds wees dat dit net oor die Here gaan. Soos wat ons een liedjie sê, not ashamed of the one who saved me. Jy weet, kom ons doen dit daar buite ook waar dit saak maak. En binne in die kerk waar ons lofprys en hoorbaar en voelbaar is, kom ons kook vir die Koning. Ons sal nie stil bly.